Wat soek hierdie ander mannetjie hierso? Wat doen hy nou hierso? Huh? Wat doen die perd hierso? Wat so perd? Daai die oukie. Waar die esel? Ja, wat doen hy? Die esel. Wonder waar werk hy? Nou, wat het jy die hele gedoen? Hy werk mos vir jou. Nee, was al by villa en al al goed is. Wat het jy daar by villa gedoen? Ag, net rondgeloop. Rondgeloop die hele dag? Ja, van villa by die huis. Dacht nie, jy moet iets kry om te doen. Nee, hy begin mos teken en al al goed is. Wees my wat jy geteken het. Nou mos vandag hierdie geteken. Het dit afgetruis of geteken? Hy teken, hy truis jy af. Ja. Bring een bord te teken ek. Hoe kan ek hom aftruis as hy so klein is? Maar hy so groot achter op my rug. Kijk al, kijk hoe lekker op jou rug. Ja nee, jy, tom, jy kon hom nie aftruis. Nee, tjak, daar is een mooie hoor, sal hom ook so na jy hoor. Ja, wat ek teken en al af het is. Wat ek gaan die kry vir die ding? Ja, ek weet nie. Een pakkie nieknacks. Een pakkie nieknacks, daar raak my gevangers mee veel. Hoor, jy gaan gauw gerei my bottle rum te koop. Luister, wat was... Is wat, recht, laat ek net hierdie kop daar. Wat sê hy? Wat sê hy? Nee, groet my net. Kan ek vir ietsie gee, verniet? Wat? Kijk hier so, trek hom af. Wat moet ek met hierdie goed? Vier jou hande bietjie af. Kijk of hy fucking geel vinger van jou kan afskoon kry. Ja, ek het nie geel afgekry. En op hy, jy moet op hy knickknacks eet, ne? Nee, ek het... Nee... Gisteren het ek een pijn in my gat gekry, toe druk ek op jou. Ja. Toe kan ek op my gat. Moet die orakos reis, wat gaan ons nou koop? Bolram. En dan moet ons weer hy, wat is hy sigarette? Malimbo. Malimbo, hy is 100 rand vir een pakkie. Nee, een karton. Vir een karton. Jy is wel syke boktrolle dan daai, ne? Nee man, is nie gewinne sigaret sa. Vir 100 rand? Ja. 10 rand te pakkie, dan moet boktrolle wees. Of takke. Kom ons reik gerig en koop ons.